Goeiemôre geseëndes. Ek is Lorraine Botha hier op my program Die Scepter op Sielskos TV. En ek wil graag met julle uit die woord uit kom gesels en die wat nou my rukkie volg sal agterkom. Ons het laaste gepraat dat ons wil kyk na die woorde van Jesus en wat hy gespreek het. En wat vir my interessant is om weer die fondasiestene op te tel en weer te gaan kyk, wat is Jesus se opdrag vir ons as kinders van die Here? Wat is ons opdrag om te gaan doen? En wat die hele tyd by my opkom is, waarmee is ons besig? Waarmee is ons besig? Ons het partykeer, ons is soos 'n reservoir, 'n opgaartank. Ons het soveel teachings en goedertjies in ons, maar ons doen niks met dit nie. Wat help dit dan? Wat help het dan, jy het al hierdie goed, maar jy het nie eintlik die kennis agter dit nie. Dis net leringe, of net teachings. Dit moet deur die Heilige Gees geïnspireerd wees, dit moet rema in jou wees om te spreek. En hoe kry ons dit weer terug in ons lewens? Ons gaan na die woord van die Here toe. So ek gaan so 'n bietjie stil staan, my Matteus 3, in Matteus 4, en die wat nou dit al gelees het, dit gaan oor Johannes die Doper. So, Johannes die Doper, wat vir my so verskriklik uitstaan van Johannes die Doper, is dat kom ons lees van vers 2 af. Hy sê, kom ons lees 1, 2 en 3. In daardie dae het Johannes die Doper opgetree en in die woestyn van Judea gepreek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Want dit is hy van wie die profeet Jesaja gespreek is, toe hy gesê het, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie regheid. En vers 4, en hy Johannes het 'n kleed gedra van kameelhare en 'n leergord van sy heupe, om sy heupe, en sy voetsel was sprinkane en wilde heuning. Wat vir my interessant is, ek wil net daar stop, is, hoekom sal dit genoem word in die Bybel? Hoekom is sy kleredrag enigszins vir ons iets betekenis? Wat beteken dit? Dis hoekom ek net gou stilstaan daar. Ek is verskriklik lief vir profetiese aksies, profetiese woord, profeties om te beweeg, profeties. Wat bedoel ek met profeties? Dit sal nie iets in ons in die woord insit wat daar nie 'n dieper betekenis het nie. Dis hoekom hy sê in Jeremia 33 vers 3, hy sê, roep my aan en ek sal jou leer of ek sal jou wys ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie of wat jy nie verstaan nie. Hy wil hê ons moet hom vra, Here, hoekom is dit in die woord? Hoekom wys hy nou vir my, Johannes het 'n kleed aangehad van kameelhare en 'n leergord om sy heupe en sy voetsel was sprinkane en wilde heuning. Wat beteken dit vir my? Wat beteken my kleredrag vir jou? En so niks in die woord vir my is toepassing nie. Is toepassing is van is nie, dit is daar vir 'n rede. Ekskuus, daai woord het nie daar gepas nie. Is van toepassing. Alles wat hier staan is daar 'n rede voor. En ons kan net in die woord gaan lees en soveel diepte gaan uithaal. So, wat beteken dit? En ek het so 'n bietjie gaan kyk en baie interessant om te gaan oplees as jy jou e-sword het en gaan kyk bietjie kommentare van Dewetoloe, baie baie awesome. Heel eerstens moet ons gaan kyk, profete het in die woord baie dieselfde aangetrek om te wys wie hulle is, om te wys en watter rangorde jy lê. En wat vir my interessant was, was die engels wat gestaan het as 'n raf covering. Dit was sy ministry. Die kleed van kameelhare was nie soos in die royalty, daai sagte materiaal. Hy was definitief 'n profeet en hy het in die woestyn gepreek. So hy moes geklee gewees het vir sy ministry, vir dit wat hy moes doen, moes hy gekleed gewees het. Maar wat interessant was, is van die leergord het gewys op sy sy diensbaarheid. Hulle sê in Engels is 'n common laborer.
So dit wys hy was normaal iemand wat gewerk het. So hy was 'n werker. So dit het gewys hy het bedien, hy's 'n bedienaar, hy's bedien. En dan die ander ding is, hy sê wat hy geëet het was sprinkaan en wilde heuning, wilde heuning. Dit wys en ek hou van die Engels, ek wil graag vir julle lees in die Engels. Hy sê among the Greeks the vilest of the people used to eat them. So die wat laag as laag geklas was, het so geëet. Maar dit het gewys op, hulle was baie arm. So this showing of his great poverty and humble life. Dit was baie interessant. So wat beteken sy klere profeties? Het gewys, hy was 'n dienaar, hy was 'n laborer, wat selfs poverty, hy was in armoede, maar hy was humble ook. Het dit gewys, hy's 'n humble person gewees. En daai kleed van kameelhare het sy anointing gewys, sy bediening gewys van sterkte. Want glo vir my, in die woestyn gaan jy nie met 'n satijn kleed rondloop nie. In die woestyn brand die son jou. So jy moes gekleed gewees het vir die bediening wat die Here Johannes voor geroep het. En dan bevestig die Here dit ook, dat hy is geroep deur die Here. Daar kom ons weer terug na ons toe. Hoe bedien ons? Het ons die woord van die Here op ons bediening om te beweeg? Dis ook baie belangrik. En is die covering om ons, om dit te kan gaan doen? Wow, dis awesome, nee? Hy sê, in Jerusalem en die hele Judea en die hele omtrek van die Jordaan het uitgegaan na hom toe. En hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van hulle sondes. Wat beteken dit? Wat beteken belydenis van hulle sondes? Want in die Joodse tyd, onthou net, Matthew was 'n Jew. En 'n Joodse tradisie het hulle gepraat van die wassing. Hulle het rituele gehad van, jy was jou hande, jy was jou voete, dit was wassing. So hierdie was totally iets anderstes. Dis hoekom hy sê, ek doop jou met belydenis van jou sonde. En nou, ek gaan net gou so 'n bietjie teruggaan na my bord toe. So ek gaan hom so gou bietjie vir julle skuwe, want ek wil graag vir julle wys hoe amazing is die woord vir ons uitgelê. En daarom gaan ek altyd na die tabernakel toe. So ek gaan hom net gou so 'n bietjie skuif na my bord toe. Ek hoop julle kan hom sien daarso. Sorry vir dit. OK, so. Ek hoop ek het hom nou vir julle mooi daar. Ja, kyk, so as ons vinnig na die tabernakel gaan kyk, dan gaan jy agterkom, die tabernakel is in 3 gedeeltes gedeel. Jy sal die voorhof kry, wat in die open lig is, jy gaan jou heilige kry en jou allerheiligste wat toe is. So alles in die woord is baie dieper as wat ons dink of wat ons sien. Dis hoekom dit wat ons lees, vat 'n stuk en lees hom maar, vra diepte, vra vir die Here, wat beteken dit? En dan maak hy vir hierdie amazing goeders oor. So nou gaan ons kyk na die voorhof. Dis wanneer jy na hom toe kom en jy sit jouself op die altaar. Net soos in die priesterse tyd, daar moes hulle nou die ritueel doen van 'n diertjie bring. So jy, as die pa van jou huis, het julle as gesin se sonde gevat en op hierdie hanslammetjie wat jy groot gemaak het of hierdie diertjie of wat ek al, so het jy jou hande gaan lê en gesê, ek het gesondig, so jy gaan nou sterf vir my sonde. So nou het hulle daai priester, Aaron sy seun, het dan daai diertjie namens jou op die altaar vir jou doodgemaak. En dan het hy, die priester, sy hande in die waskom gewas. Wat beteken dit vir my en jou? Dis die liggaamgedeelte van jou, is dat jy kom nou, as die een wat geoffer moet word, want ek kom na die Here toe, want hy het die offer vir my en jou geword. Ek hoef nie met 'n bokkie te bring of 'n lammetjie of wat nie, maar Jesus Christus is die ultimate lam wat gesterf het vir my en vir jou, vir al ons sondes wat ons doen vandag. Maar om die gift te kry, om die geskenk van hom te vat, om dit wat hy aan die kruis vir my gedoen het, moet ek ook. Die woord is altyd gepaard met dade. Geloof sonder dade is niks nie.
So ek moet iets doen, want die woord sê, work out your salvation with trembling and fear. Werk uit your salvation with trembling and fear. Dis is teaching op, absoluut op sy eie. As julle Galilee Word Ministries luister, ek het die teaching daarop ook, at die radio, ek weet nie of ek het mag genoem het nou hier so nie, ek vraag om verskoning as ek nie mag nie, maar in elk geval, dis heeltemal 'n ander teaching. So as ons kyk na die tabernakel, dan gaan hy, wat ook in drie verdeel is, vooraf heilige allerheiligste, wys vir my, na my lichaam, my siel en my gees. Elke facet in hierdie tabernakel het 'n dieper betekenis vir my. My lichaam gedeelte is die Egipte gedeelte wat die woord van praat. So profeties wys die voorhof vir my na Egipte. Dis waar ek kom en ek sit myself op die offer nie en ek sê, Here Jesus, ek wil U aanneem as my verlosser en saligmaker. Dan, my tweede stap wat ek moet deurgaan is, ek moet deur die doop gaan. So die waskom is 'n profetiese betekenis van die waskom, ek moet deur die doop gaan. So almal sien, ek kom tot bekering en gaan deur die was. Dis wat Johannes van praat. Onthou net, Johannes het gesê, ek doop jou in belydenis van sonde. So hier kom ek, ek bely my sonde en ek word gedoop. So dit beteken ek sterf in Lorraine, in my lichaam, en ek staan op as Jesus. Waarna toe gaan ons dan? Dis hoekom, die woord sê vir my hierso, ons gaan nou aan, ek gaan nou met die na doop van Jesus toe gaan. Hy sê, vers 6, en hulle is hierom in die Jordaan gedoop met belydenis van sonde. Maar toe hy by baie van die fariseers en sadduseers na sy doop sien kom, sê hy vir hulle, nou die fariseers en sadduseers is skrifgeleerdes. Dis mense wat in die woord was, maar hulle het half van uit mekaar het geruk, en hulle wil altyd allemaal aangeval het oor, jy is verkeerd, jy weet nie waarvan jy praat nie, jy kan nie dit wil doen nie, jy moet volgens die wette bly, jy moet in die Oud Testament bly, en jy moet doen wat daar staan, anders is jy nie deel, en dit is nie, dis unteachable, dis, vir my is dit mense wat unteachable is, hulle wil nie geleer word die gees van die Here nie. Kyk, hier sê hy vir hulle, ander geslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die toorn wat aankom is. So hulle dink, hulle is gered, hulle is op die pad. Wie sê, ja, Johannes, hulle is 'n ander geslag. Jo, dit is bietjie moeilik as ons bytekie moet vermaan word deur die gees van die Here en sê, waarmee is jy besig? Is jy nog besig met dinge van die Here of die Here van die dinge? Waar is jy besig? Hy sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas. Right, so ek kom tot bekering, ek gaan deur die doop deur, so nou sê Johannes, dra vrugte wat by die bekering pas, want, en moet nie dink om by jouself te sê, ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle, God, wat julle dat God mag het, om uit hierdie klippe, kinders vir Abraham op te wek. Dis omdat die jode, want David Matthew was a Jew, so hy praat met die jode, hy sê vir hulle, moet nie dink, omdat jy, jou vader Abraham is, en hy is die vader van geloof, sal jy gered word, omdat hy jou vader is nie. Baie interessant, profeties beteken het vir my en vir jou, moet nie dink, omdat jou ma en jou pa, of iemand in jou familie, is een pastoor vir dominee, geestvervulde kind van God, en dit maak jou, ook een kind van God nie. So baie kinders, jy weet selfs ek ook, ek en my man ook, en ons het ons kinders, dit maak nie hulle pastore nie, maak nie hulle gered nie, maak my gered, maak my bediening, dis my bediening, maar ek moet hulle leer, om die pad te stap. So, dit is nie te sê, omdat ek een pastore is, hulle is pastore, of hulle is gered nie, hulle moet hulle salvation self uitwerk. Dit is waarna ek en jy ook moet nou kyk. Hy sê, maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome. Elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Wow. Dit is baie belangrik, onthou net, want ons lichaam, siel en gees moet onberispelik wees met die wat die Here kom. So hy sê, as ons die vrugte het wat by die bekering pas nie, dit is die gedeelte
Die lichaamgedeelte, dis die gedeelte waar almal sien. Sien, is jy 'n bekeerde? Is jy gevul met die gees van God? Maar ons is nog nie met die gees van die Here met die vuur nie. Ek gaan nou met julle daar praat. Ons is nou eers by die liggaam, by die giftgedeelte. Daar waar jy verslaaf was aan alles. Ek was ook daar. Dit wys die moment wanneer ek bely en gaan deur die doop, sterf ek aan myself en ek staan op, ek sterf, ek gaan dood. Ek staan op lewend in Christus. Ek kan nie meer dinge doen van wat ek gedoen het nie, soos wat Egipte gedoen het nie. Ek kan nie daar wees nie. Ek kan nie dieselfde sonde weer doen nie. Ek moet vrugte, want ek is 'n boom en ek moet vrugte dra en die Here Jesus wil sien wat se vrugte pas by jou bekering. Wow. Kan jy as kind van God sê die vrug van bekering pas by jou as kind van God? Jy moet praat en dit doen. Jy moet kan wys, jy is 'n kind van God. Jy kan nie soos die wêreld wees nie. Die woord sê, don't conform to the world. Ons kan nie soos die wêreld wil wees nie. Ons moet 'n verskil wees. Vir wie? Vir myself. Want ek wil ewige lewe beerwe. Die work out your salvation with trembling and fear. Goed. Hy sê, anders gaan hy jou uitkap en in die vuur gooi. En daar praat die Here van die hel. Hy sê, elke doop, ek doop julle, dis nou Johannes, met water tot bekering. Dis hierso. Ons het ons sondes bely en ons sterf in onsself en staan op in Christus. Goed. Maar hy wat na my kom, is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om aan te trek nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Kom stop gera. Die moment toe Jesus Christus gedoop is, en julle gaan dit sien, julle kan maar hoofstuk 3 van Matteus 3 gaan lees, heeltemal klaar, ek praat van Johannes die dooper, en dan kom Jesus om gedoop te word deur Johannes. Die moment toe Jesus klaar gedoop is, daar, toe gaan hy woestyn toe. So, uit Egipte, profeties, is jou sielste mense, wys hy op die woestyn. Dis die gedeelte wat met jou siel dimensie te doen nie. Hier sien almal raak, jy kom tot bekering. Maar daar kom die Heilige Gees en hy doop jou met vuur. Hy doop jou met vuur. Dis die gedeelte waar Jesus, waar die vijand gekom het en julle weet in die tweede dimensie, is daar waar die vijand teen jou kom. En sê, ja maar maak die brood klip, julle kan dit gaan lees. Want daar het ons nie meer te doen met lichamelike dinge nie, het ons te doen met sielsdimensie dinge. Dinge met jou emosie, jou wereld alter, is jou gebeur is, jou toonbrode, is jou wil. Daai drie het ook 'n betekenis dieper in die dimensie. So, ek wil graag vir julle hierdie stukkie klaar lees, ek wil nie te lang nie. Sy skop is in sy hand en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoon maak en sy koring in die skuur saambring. Maar die kalf sal hy met onuitblusselike vuur verbrand. Dit is duidelik die hel. As jy nie vrugte wil wys wat by die bekering plas nie, sodat die wat daar buite wat nie tot bekering is nie, kan sien dat jy die vrugte dra nie, gaan die Here kom. Daar gaan 'n dag kom en hy gaan die byl is aan die boom. Hy sê waar is hy nou? Skies. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome. So, ja, daar's nou weer nog dieper, nê? Want ons weet die sielsdimensie het te doen met die wortel van die boom. Daar waar die roots lê, daar waar die dinge dieper as diep lê. Hoekom tree jy so op? Hoekom doen jy dinge wat jy doen? En dis wanneer die vuur en die Heilige Gees jou moet kom absoluut kom reinig. Dis weer 'n ander teaching. So, maar hy sê, dan word jy en sy koring in die skuur saamgebring, maar die kalf sal hy met onuitblusselike vuur verbrand. Wow, is dit nie 'n warning vir ons as kinders van die Here nie? Ons wil baie keer baie spiritual raak. En ja, die woord praat ook, ons gaan nou weer na die tabernakel toe. Hy sê, in die voorhof moet ons heerlikheid, want die woord praat van, ons moet groei van heerlikheid tot heerlikheid tot heerlikheid. So jou eerste heerlikheid wat die Here op jou plaas, net soos vir Johannes. Johannes het 'n kleed gehad van kameelhare.
Daai kleed praat van sy covering. So die moment as jy tot bekering kom, en die moment as jy deur die doopwater gaan, het jy 'n heerlikheid wat die Here op jou plaas. 'N Anointing, 'n covering. Daai heerlikheid is soos sterre. Daarom sal jy sien, jou voorhofgedeelte, profeties, wys dit jy sal skyn soos die ster, soos sterre. Want daar sal baie tot bekering kom. Baie gaan tot bekering kom. Maar die Here wil hê ons moet skyn soos sterre. En jou sielsdimensie, jou heerlikheid wat jy daar gaan ontvang, is soos die heerlikheid van die maan. Jou geesdimensie moet wees soos die heerlikheid van die son. So jy wil groei van heerlikheid na heerlikheid na heerlikheid. Maar jy kan nie van heerlikheid na heerlikheid na heerlikheid groei as jy nie die vrug van bekering heel eerste met deur gaan nie. Dis hoekom ek laasweek vir julle gesê het. Daar is 'n stappe wat ek en jy elke keer moet deur gaan. Ons moet elke keer van vooraf begin. Elke keer moet ons kom belydenis doen. Ek sê nie soveel elke keer gedoop te word nie. Want ons is in Christus. Maar ek sê ja, ons moet belydenis doen van ons sondes. En ons moet dit bely, want ons wil verander. Ons wil vrugte dra wat by ons bekering pas. En ons wil hê die wêreld moet dit sien. Ons as kerk, ons as liggaam van Christus, kan nie soos die wêreld wil wees nie. Ons kan nie selfde dinge doen as die wêreld nie. Ons is in die wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. So die moment as jy hierdie keuses maak, doen jy dit nie meer net vir jouself nie, want jy sterf in jouself, maar jy staan op in Christus. So, nou wie kyk hulle nou? Na die karakter van Christus wat deur jou moet opereer. En dan sê hy, as die Here jou kom toets, en hy vind die vrugte aan jou nie, gaan hy jou uitkap, hy gaan jou tot op die wortels uithaal, en jy gaan in die vuur beland. Dis die ewige hel. Dis nie net nou, want dis hoekom Matteus, die boek is nie net vir bekeerlinge nie. Dis 'n baie, baie diep boek vir ons as kinders van die Here om op die pad te bly. So dit was awesome. Gelees Matteus 3 en 4. Ek gaan julle eers los met dit. Dis baie om aan te dink en te besef. Dra jy vrugte wat by jou bekering pas? Is jy al in jou sielsdimensie die gedeelte waar die Here jou so versterk met sy gees en met vuur en dat jy kan na die allerheiligste toe te kan beweeg? Om hoekom moet ons hierdie fases deurgaan? Daar's 'n rede daarvoor. Die woord sê, kom vra my, kom vra die Here, sodat hy jou daai onder die grondelike dieptes kan wys. Ek love die tabernakel. Die tabernakel is vir my absolutely amazing. Amazing. So, daar's so baie wat ek jou kan leer nie omtrent en wat die Here vir my nog gaan leer hierom is absolute awesome. Ek dankie hom daarvoor. So ek bless julle, ek seën julle tot 'n volgende keer. Dan gaan ons aan met die woord van die Here. So gaan lees asseblief tot Matteus 3. Ek bless en seën julle. Amen en amen.